Goeiedag vrienden, dit is vir my een groot voorreg om vir jou welkom te sê by week 3 in hierdie reeks gesprekke oor die liefde. Onthou jy hierdie reeks gesprekke vorm deel van ons groter preekreeks wat ons noem 3D Love, waar ons praat oor die drie dimensies van Godse liefde. Sy grace, justice and truth. En ons gesels dan in die week oor verskillende segmente van die vrug van die Heilige Gees en hoe dit aanpas en inpas in die groot dimensies van Godse liefde. So verlede week, onthou jy het ons gesels oor 2 segmente van die vrug van die Heilige Gees wat deel vorm van waarheid en ons het gesels oor selfbeheersing en getrouheid. Christian Schwartz noem selfbeheersing disciplined love en getrouheid faithful love. So ons gesels oor die verskillende segmente, vandag gaan ons oor nog 3 segmente gesels in die vrug van die Gees en ons gaan so 'n bietjie terugvoer gee net nou in ons gesprekke oor hoe dit gegaan het die week. Onthou, die rede hoekom ons gesels oor hierdie segmente is sodat ons kan identifiseer waar is daar groei nodig in ons lewens. Onthou jy hoe Paulus skryf oor die Heilige Gees, hy sê mos die Heilige Gees produseer hierdie vrug, is die vrug van die Gees wat liefde is, wat uit al die segmente bestaan. En dan sê hy, aangesien ons deur die Gees lewe, hierdie lewe waarin ons nou deel het, is nie iets wat ons produseer nie, dis die Heilige Gees. Maar ons werk saam met die Heilige Gees, hy sê aangesien ons deur die Gees leef, laat ons ook in pas met die Gees bly. Ons wil groeiareas identifiseer, want die Heilige Gees wil ons help om te ontwikkel in die aspekte van liefde waarin ons nou die meeste groei nodig het, sodat die volledige vrug in ons lewens voortgebring kan word. So, vandag gaan ons nog verder gesels oor 3 segmente, maar ons gaan net 'n bietjie terugvoer gee en onthou, dis 'n spansport. Ons ondersteun mekaar in die groei van liefde. Ek hoop jy kon hierdie week 1 of 2 dinge identifiseer waarmee jy sukkel en miskien van die oefeningkies gebruik om te groei en ons bid en ondersteun mekaar en net gaan ons kans gee vir terugvoer. Hierdie week gesels ons oor 3 segmente en dis die 3 segmente wat veral verband hou met justice, Godse geregtigheid. Hoe sê Christian Schwartz? God's compassionate love in action. En die 3 segmente waaroor ons gaan gesels is goedheid, geduld en vrede. Maar voor ons verder gesels, 'n bietjie koffie en dan spring ons in. Dis goed. Kom ons gesels oor goedheid. Die woordjie kan in Afrikaans en in Engels so bietjie misleidend wees, want het kan klink soos 'n nice goeie ou. Die Griekse woord vat ons na 2 plekke toe. Die een is, iets is goed, en die ander een is, dit kan bewonder word. En dit herinner ons aan hoe God sy skepping geskep het. Onthou jy, na elke facet in die skeppingsverhaal, het God gesien, dit wat hy geskep het, is goed. Toe hy alles klaar geskep het, die mens op die laaste dag, toe sê hy, dis baie goed, wesenlik goed. Goedheid het met dit te doen, met hoe God dinge geskep het om te wees. En hierdie segment van die vrug van die Heilige Gees wil my en jou help om te leef en ook te help dat dinge kan word soos God dit bedoel het om te wees. Dis die kerngedagte in goedheid. Goedheid sien as dinge nie is, soos God het bedoel het om te wees nie. En dan tree goedheid in daai ruimte in, en bring regstellende aksie. Kan ons dit so noem? Dis hoe Christian Schwartz hierdie segment van die vrug van die Gees beskryf. Correcting love. Goodness is correcting love. Ons sien iets is veronderstel om goed te wees. Iemand is veronderstel om in 'n sekere area goed te wees. Maar daar's dinge wat dit keer. Daar's sleg. En goedheid tree in daai ruimte. Spreek dit wat sleg is aan, sodat dinge al hoe meer reggestel kan word, herstel kan word om te wees soos God dit bedoel het om te wees. En daarom, vriend, as hierdie nou 'n groeiarea in jou lewe is, goedheid, sal jy baie goed doen
om met hoër standaarde te begin leef. Om te besef, as jy kyk na God se skepping, daar was uitnemendheid. Dit was beautiful, uitnemend goed. En om nie met 'n gemiddelde mediocre lewe self tevrede te wees nie, maar om jou standaarde te lig, dat dit aanpas by die standaarde waarmee God dinge geskep het. En wanneer jy standaarde lig, gaan jy ook ander mense help om hulle standaarde te lig. Dit is hierdie segment goedheid. Saam met dit, die segment van geduld. Letterlik beteken die Griekse woordjie, jy hou die kwaad lank, baie lank, baie lank. Die een deel van die woordjie is makro lank. Makro hou jy die kwaad terug. En dit gaan daaroor dat jy ten spyte van ongunstige omstandighede of teenkanting of dinge wat nie uitwerk soos jy gedink het dit gaan nie. Geduld sê jy gee nie maklik en gou moed op en laat gaan het nie. Jy gee net nie gou op nie. Nie op jouself nie, ook nie op ander mense nie. Die kern gedagte in geduld is jy hou aan sonder om op te gee en dit doen jy in verhouding met ander mense en ook in jou eie lewe. Jy kan lank aanhou. Nou dit beteken nie jy's fatalisties nie. Dit beteken nie ons gaan maar net aan en karring maar net aan in God se water oor God se akker nie. Dis glad nie dit nie. Dit is jy werk en jy beywer jou vir God se wil, soos ons nou gehoor het, vir goedheid. Maar jy het die vermoë om aan te hou en aan te hou selfs wanneer dinge nog nie uitwerk soos jy hoop dit sal nie. En vriend, daarom as jy wil groei in soos Christian Swartz het noem, enduring love, sal dit vir jou baie goed wees, om nie so vinnig resultate te verwag nie, maar om tyd te gee, dat mense en jouself kan groei, foute kan maak, en uit foute uit kan leer. Geduld gaan jou help in jou lewe, om God se compassionate liefde uit te leef in jou eie lewe en teenoor ander mense. En dan die ander aspek, die ander segment van die vrug van die gees wat verband hou met God se compassionate liefde in aksie. God wat justice, geregtigheid, God wat dinge regmaak, is die segment van vrede. En dit kan ook 'n verwarrende woordjie wees. Baie mense koppel dit aan 'n emosionele toestand. Ek het vrede, ek beleef vrede. Maar die Griekse woordjie hierso vat ons eintlik na 'n element van die Hebreëse woord shalom. Shalom beteken heelheid in elke aspek van jou lewe. En die Griekse woordjie vir vrede wil ons vat baie spesifiek na heelheid in verhoudinge. Verhoudinge, daar was miskien van tevore konflik. Nou is dit nie net die afwesigheid van konflik nie. Dit is die heelheid van daai verhoudinge. Verhoudinge tussen jou en God, tussen jou en ander mense, verhoudinge met jouself, verhoudinge selfs met die natuur. En daarom is die kerngedagte van vrede is versoening. Is versoening om daar waar daar stikkend en gebrokenheid gekom het in verhouding, om nie net te sê, ons is nie meer kwaad vir mekaar nie, maar om versoening te bring, om herstel te bring in verhoudinge. Goedheid fokus baie op die herstel van mense en dinge, vrede fokus baie op die herstel in verhoudinge. En Christian Swartz noem dit reconciling love. En as ek en jy wil groei in hierdie reconciling love, dan sal dit baie goed wees as ons beywer juis vir versoening. Versoening in verhoudinge tussen mense om ons, maar ook versoening, eintlik in die eerste plek, versoening in ons eie primêre verhoudinge. Geduld, vrede en goedheid. Die drie segmente wat ons help om te groei in God se compassionate liefde.
So kom ons sluit af. Onthou, liefde is 'n spansport. Dis 'n community wat saam groei in God se geregtigheid. God's compassionate love in action. En daarom kom ons gebruik nou hierdie gesprek. As dit jou groei area is, wees oop daaroor. Deel dit. Kom ons bid vir mekaar. As jy al gegroei het in hierdie area, deel dit met mekaar en ons gaan mekaar ondersteun. En onthou ook om die oefeningkie wat weekliks met die week se tema te doen het op die speellys te gaan kyk en te gebruik. So kom ons bid saam en dan gesels ons lekker saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U deur U Gees in ons woon en in ons werk. En Heilige Gees, dat U die karakter van Jesus self in ons groei, die vrug van die Gees. En ons bid dan nou vandag spesiaal vir geduld, vir goedheid, vir vrede, hierdie elemente van U liefde, en dat U ons sal insig gee as dit ons groei area is, en dat U ons sal help om met mekaar te deel, om mekaar te ondersteun, terwyl ons as 'n gemeenskap groei in U geregtigheid. Ons bid dit in Jesus se naam.